Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Dit is my geliefde seun. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim, en met eens gaan die hemele vir hom oop, en hy sien die gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. En daar kom 'n stem uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Matteus hoofstuk 3, verse 16 en 17. Toe Jesus gevra het om gedoop te word, het Johannes teruggedeins en uitgeroep, ek het nodig om deur u gedoop te word, en kom u na my toe? Met verre maar sagte gesag het Jesus geantwoord, laat dit nou toe, want so pas dit ons om alle geregtigheid te vervul. Matteus hoofstuk 3, verse 14 en 15. Johannes het toegegee, die verlosser in die Jordaan afgelei en hom onder die water begrawe. En dadelik toe hy opklim uit die water, sien hy die hemele skeur en die gees soos 'n duif op hom neerdal. Markus hoofstuk 1 vers 10. Die plegtigheid van die goddelike teenwoordigheid het op die vergadering gerus. Die mense het stil na Christus gestaar. Sy gestalte is gebad in die lig wat altyd die troon van God omring. Sy opgeligte gesig is verheerlik soos hulle nog nooit tevore die gesig van 'n mens gesien het nie. Uit die oop hemel is 'n stem gehoor wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Matteus hoofstuk 3 vers 17. Die woord wat tot Jesus by die Jordaan gespreek is, omvat die mensdom. God het met Jesus as ons verteenwoordiger gepraat. Met al ons sondes en swakhede word ons nie as waardeloos op sy gesit nie. Sy genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Efesiërs hoofstuk 1 vers 6. Die eerlikheid wat op Christus gerus het, is 'n belofte van die liefde van God vir ons. Sy liefde het die mens omring en die hoogste hemel bereik. Die lig wat van die oop poorte op die hoof van ons verlosser geval het, sal op ons val terwyl ons bid vir hulp om versoeking te weerstaan. Die stem wat met Jesus gepraat het, sê vir elke gelowige siel, dit is my geliefde kind, in wie ek welbehae het. Ons verlosser het die weg geopen, sodat die sondigste, die behoeftigste, die mees onderdrukte en veragte toegang tot die Vader kan vind. Almal kan 'n tuiste hê in die woning wat Jesus gaan voorberei het.